Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Hallo en weer eens welkom hier by ons Oordenkingtyd saam. Ons is nog steeds besig om te kyk na hoe lyk 'n geesvervulde volgeling van Jesus. Wat is die vrugte van so 'n persoon se lewe? En hierdie week kyk ons bietjie na die vrug van geduld. En ons begin vandag met Galasiërs 6 vers 9. Hoor wat sê hy? Moet dus nie moeg word om goed te doen nie, want as ons nie tou opgooi nie, sal ons op die regte tyd oes. In vandag se gedeelte kom sien ons die skrif en die Heilige Gees wat hierdie in ons kom wakker maak dat ons moet geduldig wees wanneer dit kom by God se werk, wanneer ons die goeie dinge doen in die lewe. En ons het die neiging ons as mens, wanneer ons iets vir God, ons almal die ambisie om iets vir God te doen, vir die kerk te doen en ons begin goed doen, maar dan raak dit soms moeilik. Dinge raak werk nie uit soos wat ons graag dit wil doen nie. Dinge raak net al hoe moeiliker. Ons weet nie wat se antwoorde nie en dan gee ons net op. Ons is swaalf voel wat se moeite, dis nie die moeite werd nie. Hoekom moes ek hierdie gedoen het? Ek sien geen verandering nie. En hier kom sê die Heilige Gees vandag dalk vir jou. Hou net aan die goeie doen. Wees geduldig met God se werk, want die oestyd sal kom, soos die skrif sê. Ons sal sien hoe God kom werk. Ons sal sien wat se deurbraak God maak. Ons sal die genesing sien wat God gaan bewerkstellig. Ons moet net geduldig aanhou. Dalk sit jy vandag. Jy's besig om iets te doen vir die koning. Ja, vir die koninkryk, jy is dalk besig om iets te doen vir die kerk of wat ook al en jy voel dalk moeg. Jy voel jy kan nie meer nie, jy voel jy wil nie meer nie. Wees net geduldig. Die Heilige Gees sal vir jou die krag gee om deur te gaan. Maar hou net aan, want jy sal sien hoe God deurkom. Jy sal sien hoe hy werk. Kom ons bid ook hierdie vandag saam. Here Jesus, so baie dankie dat ons kan weet dat U is altyd saam ons. Heilige Gees, ek bid vir elkeen wat vandag weer geduld nodig het om aan te hou die goeie werke doen vir U koninkryk. Vader, ek bid dat U hulle sal kom bemoedig en dat hulle net sal weet hulle is nie alleen nie. En dat die oestyd sal kom. Ons sal sien hoe U deurkom en U werk en U dinge doen. Maar Vader, ek bid, gee ons net nuwe krag, gee ons krag om aan te hou en dat ons nie sal tou opgooi nie en dat ons altyd net geduldig sal wees en die goeie werk sal voortsit. Ons dankie daarvoor, Here, gaan saam met ons vandag en mag U vandag net in ons lewens werk. En ons loof en prys U in Jesus naam bid ons dit. Amen en amen. Dankie dat jy vandag ingeskakel het. Mag jy 'n lekker dag verder hê.